Vandag lees ons die rooi planeet, bladsy 1 tot 6. Konsentreer mooi sodat jy die vrae kan antwoord. Maak jou leesboek Die Rooi Planeet oop op bladsy 1. Jy kan ook op die video saam lees. Ek gaan eers vir jou in Afrikaans lees, dan gaan ek dit vir jou in Engels lees sodat jy mooi kan verstaan wat ek gelees het, en dan lees jy weer saam met my bladsy 1 in Afrikaans. Kom ons begin. Lees saam. Wim kom speel by Kalla. Hulle maak 'n vuurpyl met 'n klomp ou goed. Die vuurpyl lyk nogal mooi. Wolf came to play with Chip. They made a rocket ship out of bits and pieces. The rocket ship looked quite good. Lees weer saam. Wim kom speel by Kalla. Hulle maak 'n vuurpyl met 'n klomp ou goed. Die vuurpyl lyk nogal mooi. Kom ons kyk na die vrae. Wie is die kinders? Dit is Wim en Kalla. Vraag 2. Wat maak die kinders? Die kinders maak 'n vuurpyl. Bladsy 2. Lees saam. Wim en Kalla speel in die vuurpyl. Hulle speel, hulle is ruimtemanne. Die vuurpyl gaan opstyg, sê Wim. 5, 4, 3, 2. Wolf and Chip played in the rocket ship. They pretended to be spacemen. The rocket is going to take off, said Wolf. 5, 4, 3, 2. Lees weer saam. Wim en Kalla speel in die vuurpyl. Hulle speel, hulle is ruimtemanne. Die vuurpyl gaan opstyg, sê Wim. 5, 4, 3, 2. Kom ons lees bladsy 3. Flappie kom aangehardloop. Hy wil saam met Wim en Kalla in die vuurpyl speel. Gaan weg, Flappie, sê Kalla. Die vuurpyl gaan opstyg. Flappie ran up. He wanted to get in the rocket ship with Wolf and Chip. Go away, Flappie, called Chip. The rocket is going to take off. Lees weer saam. Flappie kom aangehardloop. Hy wil saam met Wim en Kalla in die vuurpyl speel. Gaan weg, Flappie, sê Kalla. Die vuurpyl gaan opstyg. Lees bladsy 4 saam. Nadim kom ook speel. Hy het sy rekenaar by hom, maar hy hou ook van die vuurpyl. Hy wil ook daarin speel. Nadim came to play. He had his computer with him, but he liked to look of the rocket ship. He wanted to play in it too. Lees weer saam. Nadim kom ook speel. Hy het sy rekenaar by hom, maar hy hou ook van die vuurpyl. Hy wil ook daarin speel. Bladsy 5. Dit begin reën. Daar is nie plek vir ons almal nie, sê Kalla. Kom ons gaan speel met Nadim se rekenaar. Just then it began to rain. There's no room for all of us, said Chip. Let's go inside and play with Nadim's computer. Lees weer saam. Dit begin reën. Daar is nie plek vir ons almal nie, sê Kalla. Kom ons gaan speel met Nadim se rekenaar. Lees bladsy 6 saam. Hulle speel 'n speletjie op die rekenaar. Die speletjie se naam is Die Rooi Planeet. Hulle moet 'n vuurpyl op die planeet laat land. Wim en Kalla kry dit nie reg nie. Nadim is baie goed met die speletjie. They played a game on the computer. It was called Red Planet. They had to land a rocket on the planet. Wolf and Chip crashed the rocket. Nadim didn't. He was good at the game. Lees weer saam. Hulle speel 'n speletjie op die rekenaar. Die speletjie se naam is Die Rooi Planeet. Hulle moet 'n vuurpyl op die planeet laat land. Wim en Kalla kry dit nie reg nie. Nadim is baie goed met die speletjie. Kom ons kyk na die vrae. Vraag 1. Wat doen die kinders? Die kinders speel 'n speletjie op die rekenaar. Vraag 2. Wie is goed met die speletjie? Nadim is goed met die speletjie.